Vandag op Visvang Koos Pa en Seun is daar twee episodes wat ons vir julle gaan wys. Die eerste een gaan SAFPA vir Leeds wees, waar ek deelgeneem het vir my tweede keer. Ek het eers gekom overall in my sone en ek het tweede gekom overall van almal. Maar dit was nie maklik nie. Ek het tot so 10 uur 11 uur kant gesukkel om vis te kry, maar die vis het gekom. Daar was 'n paar planne wat ek moes gemaak het en ek wys dit natuurlik op die video vir julle wat ek moes gedoen het om die vis in te kry. Ek wys die dopas wat gebruik word en natuurlik die floats wat gebruik word. Wat se dippies presies te gebruik, want dis nie sommer enige dippies wat jy kan gebruik nie. Maar geniet hom. En dan kom ons by die episode van my seun wat sy heel eerste WP Liga vir penkoppe vang. Dit was 38 grade en dit was warm, geen wind. Maar my seun het my so trots gemaak dat hy hard gestoot het om dit klaar te maak. Hy was committed, hy was by sy stokke en hy het gewys dat hy hier behoort en hy het vir almal gewys wat daar buite is. Want as jy 8 jaar oud is en of 10 jaar oud is of 12 jaar oud is, kan jy dit doen. So hy is 'n kampioen. En ek voel weer daai visvangkoors in my bors. Visvangkoors met pa en seun. Groot karper wat die water roer en breek die geween met die Heer.